Goeiedag. Vandag gaan ons kyk na indikators en titrasies. Indikator. 'n Indikator is 'n chemiese kleurstof, met ander woorde 'n chemiese pigment, wat een kleur in 'n suurmedium en 'n ander kleur in 'n alkalisiese medium. While it is possible to quantitatively measure the pH of a solution using a device known as a pH meter, there are also ways to determine pH qualitatively. In this lesson, we will learn about indicators, which help us indicate the pH of a solution. An indicator changes color depending on the pH of the solution analyzed. Because of this, they are also known as pH indicators. Universal indicator is very versatile as it can measure pH across the entire scale from 0 to 14. It is not a single indicator, but rather a combination of various indicators. If you look at the color changes of universal indicator according to the pH of a solution, you will find that it resembles a rainbow. If universal indicator solution turns deep red in a solution, it means that the solution is strongly acidic, with a pH of 1 to 2. If the universal indicator solution turns green, it means that the solution is neutral, with a pH of 7. If the universal indicator solution turns dark blue or purple, it means that the solution is strongly alkaline. Universal indicator paper works in exactly the same manner. Litmus is another indicator commonly found absorbed onto paper as litmus paper. Blue litmus paper turns red under acidic conditions, pH less than 7. Red litmus paper turns blue under alkaline conditions, pH greater than 7. Phenolphthalein is an indicator commonly used to determine the endpoint of a strong acid, strong alkali, or weak acid, strong alkali titration. It goes from colorless to fuchsia pink at a pH of 8.2. Methyl orange is used to determine the endpoint of either a strong acid, strong alkali, or strong acid, weak alkali titration. It is red at a pH lower than 3.1 and yellow at a pH higher than 4.4. In conclusion, indicators are substances that change color at a certain pH. The point at which an indicator changes color is known as its endpoint, which can be at any pH. Very common indicators that you will encounter are universal indicator, litmus in the form of litmus paper, phenolphthalein, and methyl orange. So eintlik kan ons maar die volgende uit die video aflei. As ons na phenolphthalein kyk, dan sien ons dat phenolphthalein kleurloos is in 'n suurmedium, maar pink is in 'n alkalisiese medium. Die omslaggebied van phenolphthalein is tussen 8,3 en 10, wat beteken voor 8,3 sal die phenolphthalein kleurloos wees en na 'n pH van 10 sal phenolphthalein pink wees. En vir daardie rede gebruik ons phenolphthalein spesifiek wanneer 'n sterk basis met 'n swak suur reageer. Want wanneer 'n sterk basis met 'n swak suur reageer, dan vorm 'n alkalisiese oplossing. Broomtiemelblou is nog 'n indikator. Nou broomtiemelblou se omslaggebied is tussen 6 en 7,6. Nou voor 6 sal broomtiemelblou 'n geelrige kleur wees en na 7,6 sal dit blou vertoon. En vir daardie rede gebruik ons broomtiemelblou hoofsaaklik wanneer 'n sterk basis en 'n sterk suur met mekaar reageer.
omdat 'n sterk basis en 'n sterk suur mekaar sal neutraliseer. Die pH sal dan moet rondom 7 wees. As ons kyk na methyl-oranje, is sy omslaggebied tussen 3,1 en 4,4. So voor 3,1 sal hy so oranje-rooi gekleur wees en na 4,4 of 'n pH van 4,4 sal sy kleur geel wees. En vir daardie rede gebruik ons methyl-oranje wanneer 'n swak basis met 'n sterk suur reageer om 'n suuroplossing te vorm. Kom ons kyk nou na titrasies. Dit is 'n eksperimentele prosedure wat gebruik word om 'n onbekende konsentrasie van 'n stof te bepaal deur die volume van die stof te meet wat 'n afgemete volume van 'n ander stof neutraliseer. Nou, dit klink baie te mekaar. So kom ons kyk eerder 'n video wat vir ons mooi gaan verduidelik. A titration is a technique used to work out the concentration of an unknown solution when you know the concentration of another solution. You carefully add the known solution to a set volume of the unknown solution until the reaction is complete. This enables you to work out the concentration of the unknown solution. You may need to use the indicator to signal the end of the reaction. You can calculate the concentration of an acid or an alkali by carrying out a titration experiment. In this video, we're going to look at how to carry out titrations. In the next video, we will then look at the calculations to go with the experiment. The apparatus needed for titrations looks like this. The pipette is needed to accurately measure a certain volume of the unknown solution into the flask. The burette is then used to accurately measure and add the known reactant to the unknown until the reaction is complete. The burette can measure up to 0.05 cubic centimeters accuracy. To carry out a titration, you follow these steps. 1. Using the pipette, add a set volume of the unknown solution to a clean conical flask. 2. You may also need to add a few drops of indicator. 3. Fill the burette with a known solution. 4. Record the starting volume on the burette. 5. Slowly add the solution from the burette to the unknown solution in the conical flask. You may need to swirl the flask to mix, or use a stir plate. 7. Stop adding when the reaction is complete. The endpoint is reached. This is where an indicator may help because there would be an appropriate color change. 8. Record the final volume. 9. Subtract the final volume from the initial reading. This gives you the volume of the solution added. This volume is called the titra. 10. For an accurate experiment, you should repeat this experiment a few times until you get consistent values for the titra. Depending what indicator you use will depend if the color change is gradual or a sudden change. If you are carrying out an acid-alkali titration, you may use a universal indicator which would give you gradual color change, whereas litmus would give you a sudden color change. Sometimes the acid may be the known solution and the alkali unknown, and other times the alkali the known and the acid unknown. So we have carried out the titration a few times and have a consistent titra value. What do we do next? Titration calculations. Now that you know how to carry out titrations, watch the second part of this video to see how to do a titration calculation to work out the actual concentration of the unknown solution. All you really need to remember is that titrations are used to work out the concentration of an unknown solution when you know the concentration of another solution.
Daar is 'n paar terme wat julle gaan moet leer ken. Een is standaard oplossing, en dit is 'n oplossing waarvan die presiese konsentrasie bekend is. Konsentrasie is ook baie belangrik. Konsentrasie is die aantal mol opgeloste stof per eenheid volume van die oplossing. Nou daar is 2 formules wat ons kan gebruik. Een is waar ons die aantal mol gekry het, en die ene is wanneer hulle eerder die massa gee. Ekwivalent punt is ook belangrik. Dit is daardie punt tydens 'n titrasie waar 'n suur volledig met die basis reageer. Nou, om die titrasie reaksies uit te werk, gebruik ons die volgende formule. Die konsentrasie van die suur maal die volume van die suur oor die konsentrasie van die basis maal die volume van die basis is gelyk aan die aantal mol van die suur oor die aantal mol van die basis. Nou A staan vir acid, wat vir ons in Afrikaans suur is, en B staan vir basis. Nou baie belangrik, hierdie aantal mol van die suur en die basis kry ons vanaf ons gebalanseerde vergelykings. Kom ons kyk dan na voorbeeld 1, wat kom uit die ANTWOORD reeks bladsy 4.39, vraag 2. Ons kyk nou spesifiek na vraag 2.2. 21,2 gram wassoda word in 250 ml water opgelos. Bereken die konsentrasie van die oplossing. Kom ons kyk eers na die veranderlikes wat vir ons gegee word. Ons sien die massa van die wassoda is 21,2 gram. En die volume wat hulle vir ons gee is 250 milliliter. Nou, volume moet in kubieke desimeter wees. 1 milliliter is gelykstaande aan 1 kubieke sentimeter. En om van kubieke sentimeter na kubieke desimeter toe te gaan, maal ons met 10 tot die mag minus 3. Dan kry ons die volume is gelyk aan 0,25 kubieke desimeter. En ons moet die konsentrasie gaan bereken. Nou, aangesien ons die massa het, gebruik ons die volgende formule vir die konsentrasie. Die konsentrasie is gelyk aan die massa oor die molêre massa maal die volume. Maar ons het nie die molêre massa nie. Alhoewel ons dit kan gaan uitwerk. So die molêre massa van natriumkarbonaat of wassoda is gelyk aan, daar is 2 natriumatome en elke natriumatoom se relatiewe atoommassa is 23 plus 1 koolstof wat se relatiewe atoommassa 12 is plus 3 suurstowwe en elke suurstof se relatiewe atoommassa is 16. Nou as ons dit in ons calculator intik, dan kry ons die molêre massa van hierdie wassoda is 106 gram per mol. Nou het ons al die veranderlikes wat ons nodig het. So dit wil sê die konsentrasie is gelyk aan die massa wat vir ons gegee is as 21,2 gedeel deur die molêre massa van 106 maal die volume wat in kubieke desimeter moet wees, 0,25, en dan kry ons die konsentrasie is gelyk aan 0,8 mol per kubieke desimeter. Kom ons kyk nou na vraag 2.3. 10 kubieke sentimeter van die bogenoemde wassoda oplossing word gebruik om 16 kubieke sentimeter van 'n swaalsuur oplossing te neutraliseer. Vraag 2.3.1 vra ons, skryf 'n gebalanseerde vergelyking vir die reaksie. Ons het natriumkarbonaat of wassoda wat opgelos was, so dit is 'n oplossing, en dit reageer met swaalsuur.
Nou, ons het 'n metaalkarbonaat wat met 'n suur reageer. Nou, die basis gaan dissosieer in natrium-ione in, maar pas op nou, daar is 2, en karbonaat-ione. En die suur gaan ioniseer in waterstof-ione, maar onthou daar is 2 van hulle, en sulfaat-ione. Nou, soos julle weet, gaan hierdie karbonaat verder verdeel word in koolstofdioksied en 'n suurstof-ion. Nou, die suurstof-ion en die waterstof-ion saam gaan water vorm. En water is 'n vloeistof. Die koolstofdioksied word 'n gas. En dan moet ons gaan kyk na die oorblywende ione. Nou, ons het reeds die waterstof gebruik, die suurstof, die koolstofdioksied wat van die karbonaat afkom. So wat oorbly is swaal en natrium. So die sout wat gaan vorm is natriumsulfaat. Maar onthou nou mooi, so natrium het 'n plus en sulfaat het 'n 2 minus. En as ons die oorkruismetode gaan gebruik, dan moet hierdie 2 na natrium toe gaan en daai natrium se 1 gaan na swaal toe. So natriumsulfaat is Na2SO4. Onthou net om by te skryf by die sout dat dit in oplossing is. Dit bring ons by vraag 2.3.2. Bereken die konsentrasie van die swaalsuuroplossing. En gelukkig vir ons is die vorige vergelyking reeds gebalanseerd. Ons moet die konsentrasie van die swaalsuuroplossing gaan bereken. Nou, ons het die volume van die suur en die volume van die suur soos in die vraag deurgegee is 16 kubieke sentimeter. Maar dit moet in kubieke desimeter gemeet word, so maal 10 tot die mag minus 3. En ons het die volume van die basis. Die basis se volume is 10 kubieke sentimeter, maar ons moet dit weer eens werk na kubieke desimeter toe. En ons het die konsentrasie van die basis. Ons het dit reeds gaan uitwerk as 0,8 mol per kubieke desimeter. Ons moet dus die konsentrasie van die suur gaan uitwerk. En volgens ons gebalanseerde vergelyking weet ons dat die aantal suur tot die aantal basis 1 is. So daar's 1 mol swaalsuur wat met 1 mol natriumkarbonaat reageer. Nou kan ons net ons formule gebruik, so die konsentrasie van die suur, onthou A staan vir acid, so met ander woorde suur, maal die volume van die suur, oor die konsentrasie van die basis, maal die volume van die basis. Dit is gelyk aan die aantal mol van die suur oor die aantal mol van die basis. Onthou net ons kry hierdie uit ons gebalanseerde vergelyking uit. Nou kan ons dit begin invervang. Ons moet die konsentrasie van die suur gaan bereken. Die volume van die suur is 16 maal 10 tot die mag minus 3. Oor die konsentrasie van die basis wat 0,8 is, maal die volume wat 10 maal 10 tot die mag minus 3 is. En dit is dan gelyk aan die aantal mol van die suur wat 1 is oor die aantal mol van die basis wat 1 is. Wat ons dan doen is ons gaan net oor kruis maal. Dan kry ons die konsentrasie van die suur maal met 16 maal 10 tot die mag minus 3 is gelyk aan die konsentrasie van die basis wat 0,8 is maal die volume van die basis wat 10 maal 10 tot die mag minus 3 is.
dan deel ons beide kante deur 16 maal 10 tot die mag minus 3. En dan kry ons die konsentrasie van die suur is gelyk aan 0,5 en konsentrasie word gemeet in mol per kubieke desimeter. Nou, vraag 2.3.3 sal ons eers later doen as ek verduidelik het hoe om die pH van 'n suur of 'n basis uit te werk. Vraag 2.3.4 vra, kies 'n geskikte indikator vir die titrasiereaksie. Nou, swaalsuur is 'n sterk suur en wassoda is 'n swak basis en vir daardie rede gebruik ons methyloranje. Vandag se aktiwiteit kom uit die antwoordreeks bladsy 4.39, oefening 5, vraag 1. Ek sal hierdie aktiwiteit op die groep stuur.